Dag sê, dis weer 'n wonderlike geleentheid vir my net om so 'n bietjie saam te gesels. Een van die mense wat baanbrekers werk gedoen het rondom die hele veld van depressie is Aaron Beck. En hy identifiseer dat mense wat sukkel met depressie het gewoonlik negatiewe sienings rondom 3 areas. En die eerste een is dan daardie negatiewe siening wat hulle het omtrent hulle self. Die persoon begin glo daar's ernstig fout met hulle self. Jy daardie gedagtes van ek is nie goed genoeg nie, ek is 'n mislukking, as iets fout met my en ander mense is beter as ek. Maar dan het hulle ook 'n negatiewe siening van die wêreld, van omstandighede. Jy weet, die persoon sal sy wêreld sien as onregverdig of daar's net te veel druk op my, ek voel heeltemal oorweldig en dit wat vir my verwag word is net onmoontlik. Dis gedagtes soort van niks werk ooit vir my uit nie, en die lewe is net te moeilik en mense gee nie vir my om nie. Alles in my lewe loop verkeerd. So hulle het hierdie negatiewe siening van hulle self, negatiewe siening van die wêreld, die omstandighede, en dan veral ook 'n negatiewe siening van die toekoms. Weet hulle glo dat dinge nooit beter gaan wees nie. En dis tipiese gedagtes soos dit sal altyd net so wees en ek sal maar net altyd sukkel en niks gaan verander nie. En dit help ook nie as 'n mens probeer nie, want weet, alles bly maar net dieselfde. Dis net een groot stryd en alles is hooploos. Ek dink nie as ek het 'n toekoms nie. So as ons dit baie eenvoudig wil opsom, dan kan ons sê depressie groei uit hierdie 3 pynlike oortuigings wat mense het. Ek is sleg, my omstandighede, die lewe is sleg en die toekoms gaan sleg wees. Nou as ons kom by Job en ons kom daar by Job 16 en hoofstuk 17, kan ons verstaan hoekom Job se gemoed so laag is. En jy is welkom om saam met my net so 'n bietjie te luister. En ons kyk na die woord van die Here. Hoe dink Job oor homself? Hoe dink Job oor sy omstandighede en hoe dink hy oor sy toekoms? En dan kan ons verstaan hoekom Job regtig waar so sleg voel. In die eerste plek die groot ding wat ek sien is sy beperkte insig wat hy het oor dit wat aan die gang is. Kom ons kyk na sy siening oor homself. Nou, lees ek daar Job 16, daar die eerste paar verse uit die Nuwe Lewende Vertaling. Job het weer gepraat. Ek het alles al van tevore gehoor. Nou, dis 'n antwoord op die raad wat sy vriende nou vir hom kom gee. Nou, tot hulle krediet, hulle doen moeite om by hom te kom sit. Hulle tyd gemaak om saam met Job te wees en vir hom te help. Hulle gee nou raad en hy sê ek het man alles al gehoor. Wat 'n hopelose klomp troosters is julle. Julle is totaal en al hooploos. Julle raad baat my niks nie. Gaan julle nooit ophou met julle dwaase gepraat nie? Wat dryf julle dat julle so eindeloos aanhou praat? Dit is mos, jy weet, as jy sleg voel, dan voel jy nie die hele tyd hê dat mense moet kom en raad gee en aanhou praat en Job sê vir hulle. En ek dink as beraders of mense wat luister na ander mense in nood, is dit goed dat ons kennis neem van daardie gevoel. Bly net 'n slag stil en luister. Hy sê, ek sou dieselfde as julle kon sê as julle in my plek was. Jy weet, hulle het vir hom een ding heeltyd oor en oor gesê, en dis, jy het gesondig en dis hoekom dit so sleg gaan. Hy sê, ek sou ook, as ek in julle plek was, dieselfde vir julle kon gesê het. Ek kon ook my kritiek oor julle giet en my kop vir julle skud. Hy sê, nee, dis nie wat ek sou doen nie. Ek sou eerder iets wou sê wat julle kon bemoedig. Dit sê so baie oor Job as mens nie. Hy sê, as ek in julle plek was, sou ek so graag iets moois vir julle wou sê, iets wat julle kan bemoedig, anders as julle wat net die hele tyd vir my ontmoedig. En ek mag vir my sleg sê. Ek sou probeer om julle hartseer te verlig, maar nou, soos dit nou is, bly my pyn. Hoe ek nou ook al probeer om myself te verdedig. So kom ons kyk gou 'n bietjie daarso. Jy sien wat sy vriende vir hom sê is waar, dat die Here 'n mens seën wanneer jy jou reg leef, dis tipiese Ou Testamentiese denke, en dat die Here jou straf wanneer jy nie reg leef nie, weer tipiese Ou Testamentiese denke. Dis waar, is net nie waar van Job nie. So, Job hoor die heeltyd die een ding by sy vriende, dit gaan sleg met jou, omdat jy gesondig het. Nou, hulle glo dit. Vir hulle is daar geen ander moontlikheid nie, dit moet so wees. Job het verkeerd gedoen, daarom straf die Here hom. Maar dis nie wat God oor Job sê nie. Dis nie waar in Job se geval nie.
Byvoorbeeld, reg die eerste hoofstuk, in die 8ste vers van Job, kry ons die Here vra toe vir die aanklaer, dis die duiwel wat kom om Job aan te kla. Het jy vir Job opgemerk, hy dien my? Daar's nie nog iemand soos hy nie, hy lewe onberispelik, hy's 'n mens met integriteit, hy aanbid my en hy vermy die kwaad. God sien Job heeltemal anders. Maar hierdie vriende van Job het hierdie vaste idee van dis hoe dinge moet werk, hulle het hierdie meganiese manier van dink, en nou moet God inpas daarbey. En God pas nie daarbey in, en Job kan nie inpas daarbey nie. Bydien, Job het geweet hoe om vergifnis te kry, hy het geweet hoe om sy offers te bring, jy bring 'n offer vir jou sonde, om te versoen vir jou sonde. Byvoorbeeld Job 7 vers 21 sê, hoekom vergewe u nie my sonde en verwyder my skuld nie? Job het geweet wat om te doen met sonde. Hierdie hele aanklag van jy het gesondig, dis hoekom dit nou sleg gaan met jou, dis een wat net nie waar is vir hom nie. Maar hy hoor dit die hele tyd. Hy weet as wat mense van hom sê, en dit het 'n impak op sy gemoed. Weer, mooi bedoelings wat hulle het, maar hulle is genadeloos. Sonder genade, sonder begrip vir hom, sonder dat hulle wil luister na wat regtig in sy gemoed aan die gang is. Dat hulle verstaan nie dat alles lekker inpas in daardie met teologiese boksies wat hulle het nie. En Job begin glo dat God teen hom is. As ons daar by vers 7 van hoofstuk 16 kom. O God, U het my gedaan gemaak. Dan begin hy God blameer. U het my hele familie uitgeroei. U het my krag verminder as bewys van my sonde. Dit is goed wat hy geglo het voorheen nie, maar nou begin hy die goed glo. Dis as gevolg van die sonde in hom. Maar dan ontken hy weer die feit dat hy gesondig het, nie lank aan nie. U het my vel en been gemaak en het getuig teen my. Hy sê vers 9, God val my aan. God steen my. Hy vernietig my liggaam. Hy kners sy tande teen my en deurboor my met sy oë. Voor ek aangaan, net so iets om oor te dink. Het jy 'n storie van seer kry omdat mense so vas was in hulle geestelike oortuigings, dat jy op die oomblik begin voel dat daar's fout met jou al het jy geweet daar is nie. Mense laat jou twyfel in jou toewyding en jou opregtheid en jou toewyding aan die Here, jou geestelikheid, jou geestelike volwassenheid. Omdat hulle idees het wat verskil van jou en vir hulle is dit jy moet inpas in daardie raamwerk wat hulle het en daar's geen ruimte eers vir enigiets anders nie. Nou is dit so, daar's sekere dinge wat sentraal is in ons geloof en ons kan nie regtig afwyk daarvan nie. As dit kom by byvoorbeeld die godheid van Jesus Christus, hy's of God of hy's niks. Die feit dat hy vir ons sonde gesterf het, dis of die enigste manier om gered te word of niks. Die feit dat hy opgestaan het uit die dood, dis nie onderhandelbaar nie. As hy nie opgestaan het uit die dood nie, dan is daar geen Jesus Christus vandag nie. En as ons sou voorgee om 'n God te aanbid wat nie bestaan nie, wat dood is, dan is dit een groot lig. Sien, daar's dinge waaroor ons nie kan verskil nie. Maar daar's baie ander dinge. Dink byvoorbeeld dat in die eindtyd gebeure, eskatologie, soveel verskillende sienings wat mense het. En as jy nie inpas by party mense se siening nie, dan laat hulle jou so minder waardig voel. Of hoe die kerk bestuur moet word, of hoe jy mense in toewyding aan die Here leef. So elke kerkgroep, godsdienstige groep, hulle eie idees. En partykeer dwing hulle dit af op ander mense, en as jy nie inpas nie, dan laat dit jou voel jy is minderwaardig. My woord vir jou vandag, as dit met jou gebeur is, skuif dit een kant toe en kom terug na wat God van jou sê. Dis wat belangrik is. En ek dink net 'n waarskuwing vir elkeen van ons en vir myself ook, dat ons nie so eie geregtig sal wees, nie so vol van onsself, dat ons nie ruimte maak vir ander mense met ander sienings, nie, dat ons, al verskil ons van hulle, genadevol sal optree, nie genadeloos teenoor hulle sal optree nie. Kom ons gaan in Job se siening oor sy omstandighede. Jy weet, hy is oortuig, almal is teen my. Nou lees daar hoofstuk 16 vers 10. Mense spot en lag vir my, hulle klap my in die gesig.
'n gespuis versamel teen my. God het my oorgegee aan die sondaars. Hy het my gegooi in die hande van kwaaddoeners. Hy sê, vers 12, ek het rustig geleef, maar toe breek hy my lewe in stukke. Hy het my aan die nek gegryp en my aan stukke geslaan. Ek het sy teiken geword. God het my sy teiken gemaak. Vers 15 daar, hier sit ek nou in sak en as. Ek is oorgegee en sit in die stof. My oë is bloedrooi gehuil, daar swart kringe onder my oë. En tog is ek al die tyd onskuldig, my gebed is opreg. Die ene oomblik voel hy God is teen hom want hy sondig, dan kom hy sê nee, dit is nie so nie. Ek weet my hart is opreg voor die Here. Maar uit hierdie oorweldigende besef van mense is teen hom, God is teen hom, die wêreld is teen hom. So kom ek vra vir jou, hoe gaan hy voel oor die toekoms? So kom ons gaan kyk sy siening oor die toekoms. Hy is totaal hooploos as dit kom oor die toekoms. Vir hom al wat wag is die doderyk. Dan op 17 vers 1 sê hy dan, my gees is gebreek. My dae word kort, die graf wag vir my. My dae is verby, my planne het verdwyn, sê vers 6 en vers 11. My hartsbegeertes is gebreek. Eintlik wil ek maar net sterf. Ek wil in die nag van die graf gaan rus. Hy gebruik as hy daar praat van die graf, die Hebreëse woord Sheol, doderyk. Die doderyk val in die Ou Testamentiese tyd was die siening wat mense gehad het, dat onder die aarde is daar 'n plek waarna toe mense gaan as hulle doodgaan. Dis waar hulle dan nou by mekaar kom, so groot ondergrondse ruimte wat in die Ou Testament dan bekend gestaan het as Sheol, as die doderyk. Hy sê al hoop wat ek het, ek gaan in die doderyk bly. Dis waar ek gaan wees. En hy sê daar vers 15 van hoofstuk 17, maar waar is my hoop dan? Kan iemand dit vind? Nee, my hoop gaan saam met my na die graf. Saam sal ons rus in die stof. Ek sê, dis Job se beperkte insig wat hy het. Die kans is goed dat jy in hierdie dag baie soos Job dink oor dinge. Jy weet, jy sien jouself as waardeloos. Jy sien dalk jou omstandighede as teen jou en hooploos en natuurlik geen verwagting dat dinge ooit beter sal gaan nie. Maar dan die ander ding, die tweede groot ding wat ons sien van Job, hierso is sy buitengewone insig wat hy kry. Weet hy, aan die een kant glo hy God is teen my en alles is hooploos. Dan vlug hy na dieselfde God wat hy glo teen hom is. Hy neem sy toevlug na die God wat die enigste een is wat hom regtig kan help. Hy sê daar in hoofstuk 17 vers 19. Selfs nou is my getuie in die hemel, my verdediger is daarbo. Dis nie 'n mens nie, want daar is nie 'n mens wat hom kan verdedig in die hemel nie. My vriende verag my, maar ek stort my trane uit voor God. Dis asof hy sê, ek pleit by God, voor God, teen God. Ek het iemand in die hemel wat vir my intree en ek weet dit moet God wees. Hy sê, oor dat iemand 'n middelaar sal wees tussen my en God, iemand pleit, soos iemand pleit vir sy vriend. Hy besef hierso, ek het iemand nodig wat my saak voor God kan stel, maar dis eintlik net God wat my saak vir God kan stel. Jy sien, hy het al voorheen hiermee geworstel in Job 9, verlede week het ons gekyk daarna, het hy al geworstel met hierdie vraag, wie gaan vir my intree by God? Nou kom ons lees gou daai op 9 vers 32. Hy sê, God is nie 'n mens soos ek nie. Ek kan nie met hom redeneer of voor hom 'n hof begin nie. Ag, as daar net iemand was om tussen ons te bemiddel en ons bymekaar te bring. Die middelaar sou dan keer dat God aanhou om my te slaan. Ek sou nie langer in vrees lewe vir sy straf nie. Dan sou ek met hom kon praat sonder om bang te wees, maar in my eie krag kan ek dit nie doen nie. Job weet diep in sy hart, ek het 'n middelaar nodig. Ek het 'n tussenganger tussen my en God nodig. Iemand wat vir my kan intree en ons sê dis 'n redder, 'n middelaar. Maar hy ken nie so iemand nie. Verlede week het ek gekyk na hierdie saak en gesê, as Job maar net geweet het van Jesus.
As Job maar net geweet het van Jesus, dan kan ons hom so 'n bietjie verder vat. As verlede week deel 1 was, kan ons sê, as Job maar net geweet het van Jesus, deel 2. Jesus is die een wat hy nodig het. Ja, die wêreld moes lank wag vir daardie middelaar. Maar hy het gekom, sy naam is Jesus Christus. Nou, weet waar die wêreld gewag het vir hom, nou wag hy vir die wêreld om na hom te kom. Is so 'n mooi vers, en het ons moet vashou aan hierdie waarheid, Hebreërs 4 vers 16. Kom ons gaan dan met volle vrymoedigheid na die troon van ons genadige God. Ou vertaling sal praat van die troon van genade, die troon van ons genadige God. Hy sal aan ons sy ontferming en genade bewys, sodat ons op die regte tyd gehelp sal word. Dit is hoe my wil dit weer is. Kom ons gaan dan met volle vrymoedigheid na die troon van ons genadige God. Hy sal aan ons sy ontferming en genade bewys, sodat ons op die regte tyd gehelp sal word. Dis wat Job nodig gehad het, maar nie het nie. Dis wat ek en jy het deur Jesus Christus, en dis kosbaar, en dis ons voorreg. Daar's 'n troon van genade, en genade beteken, ek verdien dit nie, ek staan met leë hande voor die Here, ek het geen rede hoekom hy my moet help, behalwe dit, dat ek voor hom kom en ek weet, my God is vir my, deur Jesus Christus, hy het vir my sonde gesterf, die skeiding tussen my en God is weg, en Jesus Christus is my verteenwoordiger, God, by God, vir my, voor God. Ons kan met vrymoedigheid gaan. Ek hoef nie vir een oomblik te huiwer om na God toe te gaan. En as ek voel ek word oorweldig deur my sonde, hoe vinniger jy by God kan kom, hoe beter. As jy voel ek word oorweldig deur my omstandighede, hoe vinniger jy na God kan gaan, hoe beter. As jy voel ek word oorweldig deur hierdie hopelose toekoms wat ek het, hoe vinniger jy by God kan kom, hoe beter. Jy het iemand wat jou saak voor God kan bepleit. Jy het 'n genade troon, en op die regte tyd sal jy gehelp word. Weet dit verander hoe jy jouself sien. As jy net dink, Jesus Christus is daar in die hemel vir my, besig om vir my in te tree. Dit verander hoe jy jouself sien. Want nou sien ek hoe God dink aan my, hoe kosbaar ek vir die Here is. Dit verander hoe jy jou omstandighede sien, want ek weet God kan alles in my lewe verander in 'n enkele oomblik. En as hy dit nie nou doen nie, dan besef ek moet inpas by God se plan. Op die regte tyd sal ek gehelp word, wat dit ook al beteken. Ek vra dat die Here help, en dan los ek dit vir hom om op die regte tyd te help. Beteken nie ek verstaan alles nie, maar dit beteken ek stel my volle hoop, my volle vertroue, my volle verwagting op Jesus Christus. Het verander die hoop wat ons het vir die toekoms. Ek wag nie vir die graf, vir die doderyk nie. Dis wat kind van God so anders maak. Dis wat Job nie gehad het nie. Job het gedink, al wat vir my wag is die doodsheid van die doderyk. Ek weet, as ek my oë toemaak en maak ek dit oop by Jesus Christus, weet ek alles wat gaan gebeur? Nee. Verstaan ek alles wat die Bybel sê? Nee. Maar ek weet, my verlosser is daar vir my. In sy boek The Best Is Yet To Be, vertel Henry Durbin wel die verhaal van 'n man wat besig was om te sterf. Hy was 'n weergebore kind van die Here gewees, maar hy het nogtans baie vrees gehad rondom die dood. Hy het 'n Christen dokter gehad, en hy praat met die dokter daaroor. Aanvanklik het die dokter net stil gebly, want hy het nie regtig geweet hoe om hom te antwoord nie. Maar die dokter het die gewoonte gehad om sy hond oral saam te vat, en die hond was buitekant die deur gewees, en hy het vreeslik aan die kamerdeur gekrap en begin chunk. Hy het ingekom, en toe besef die dokter, maar hier is 'n wonderlike geleentheid om iets oor die dood te verduidelik. En sê die hond van my, was aan die ander kant van die deur gewees. Hy het nie geweet wat die binnekant aan die gang is nie. Hy het nie geweet hoe lyk dit nie. Hy het nie geweet wat hier gebeur nie. Al wat hy geweet het, sy baas, is aan die ander kant van die deur. En hy wou net een ding hê.
Nou is nie om te weet wat alles gaan gebeur aan die ander kant, hy wil net een ding hê. Hy wil by sy baas wees. Die dood is baie dieselfde. Ek wil net een ding hê. Ek wil by Jesus Christus my verlosser wees. Dis wat regtig saak maak. Kom ek vra vir jou. Dis die groot vraag. En die dinge van hierdie aarde gaan verby. Vinniger as wat ons weet is alles verby. Maar as jy jou oë toemaak, gaan jy dit oopmaak by Jesus Christus. Ja of nee? Hoe weet jy? Ek weet, as Jesus Christus my verlosser is, en ek staan op God se woord, en dis die enigste waarheid wat sin maak vir my, want dis God wat dit vir my sê in die Bybel. Ek weet as ek my oë toemaak, maak ek dit oop by Jesus Christus. Daarom kan Paulus kom en sê, ek het die verlang om heen te gaan, en by Christus te wees, dis verweg die beste. Die detail maak nie saak nie, want ek weet, ek is veilig by Jesus Christus. Weet jy, en as jy dit kan sê, as jy dit weet, dan verander dit hoe jy lewe hier, te midde van swaar kry, te midde van siekte, te midde van pyn, te midde van mislukking, en alles wat verkeerd kan loop, hierdie kant van die dood, weet ek dit wat wag is soveel beter. Ja, en ek weet dat wat die Here vir ons berei het, is soveel mooier as wat ons ooit kan dink. Dit is ook iets om na uit te sien. Dood is nie die verskrikking nie. Dood is die deur wat oopgaan, sodat ek Jesus kan ontmoet. As jy dit het jy die kosbaarste wat jy kan hê. As jy dit nog nie het nie, jy kan dit hê deur Jesus Christus in jou lewe in te nooi, en te sê, Here, hier is ek, hierdie sondaar het nodig om gered te word. Dankie dat U vir my gesterf het aan die kruis. Dankie vir U vergifnis. Hier is ek, Here, kom maak my U kind. Ek glo dat Jesus die verlosser is. Sê dit vir hom, as jy nog nie seker is nie. As jy nog enigstens twyfel, doen dit weer. Al het jy dit voorheen gedoen. Bou jou sekerheid op God se woord. Kom ons kom terug na ons huidige omstandighede. Hoe voel jy oor jouself? As jy 'n kind van God is, moet jy weet jy is God se spesiale persoon. Die hand van die Here rus op jou lewe. En gewees het die hand van die Here rus op jou lewe. God se seën rus op jou lewe. Maak jou lewe oop daarvoor. Jy is spesiaal in die oë van die Here. Wat van jou omstandighede? Gee dit vir die Here. Rol daai kommer oor die omstandighede na die Here toe. En dan kan jy met rustigheid leef en weet God is in beheer van dinge. Jy hoef nie in beheer te wees van dinge. Jy hoef nie in beheer te wees van ander mense. Jy hoef nie in beheer te wees oor die besluite wat ander mense neem nie. God is in beheer. In die toekoms, dit iets om na uit te sien. Hierdie lewe en die lewe hierna. Psalm 27 verklaar die Psalm is, as ek nie geglo het dat ek die lieflikheid van die Here gaan sien in die land van die lewendes nie. Hierdie kant van die graf, ander kant van die graf. Hierdie kant van die dood, ander kant van die dood. God se liefde is daar vir jou om te geniet tot in ewigheid. Mag dit vir jou 'n werklikheid wees. Baie dankie dat jy saam geluister het. So goed om net weer 'n bietjie met mekaar rondom die woord van die Here te praat. Want ons boodskappe is beskikbaar op ons YouTube kanaal Hoop Nogtans. Dankie vir elkeen se mooi boodskap. Share gerus die boodskap. Dit help om meer mense te bereik. En mag jy 'n wonderlike week hê onder die seën van die Here.